Dani Bester, daar van Belfort in Mpumalanga, bietjie op Nampo. En is my lekker om weer eens hierso te wees. En ek dink die hoogtepunt vir my is altyd die koffie en die pannekoeke wat my altyd Nampo toe lok. En dan ook die mense en die boere. Is 'n moeilike jaar hierdie jaar. Luister na almal hoe hulle vassit in die lande, maar tog kom die oeste af en om hier op en af te stap en te kyk na al die toerusting en goed wat beskikbaar is, wat ons elke jaar sien, maar elke jaar is daar iets nuuts en innoverend. As ek kan noem, wat vir my uitgestaan het, is die nuwe John Deere stroperreeks met die predictive yield soos wat hulle van praat, wat sorg die stroper die hele tyd op optimum kapasiteit en goed loop en jou vermorsing goed verminder. Ek moet sê dit is nou nogals iets wat my aandag redelik getrek het. En ja, ek moet sê oor die algemeen dit is lekker om hier te wees. Ja, al die bekende gesigte en goed, en ek dink net die gevoel tussen die boere ook. Jy weet al met al die uitdagings en goed, as jy hier kom en koffie drink en die kuiers hier so by Afkrie en goed, altyd lekker en positiewe gesprekke wat uit dit uitloop.